Africa Skills is 'n private center. Hy is geleë in die dorp in Pofadder, maintained deur Black Mountain Vedanta. So ons bied daar 'n paar programme aan soos apprenticeships en short courses. Die apprenticeships programme het ons millwright, boilermaker, mechanical fitter, millwright. Die apprenticeships programme werk so: Vedanta sponsor die programme vir die studente. Daar is 'n subsidie wat hulle insit vir die studente op einde van die dag en dan werk is private ook. Op die private werk is deposit toe en dan maandelikse payment. Die sponsorships is vir jou akkommodasie en dan nou vir jou travelling. So dis hy behuising ook, so dis waarvoor sponsorship is. Dan die main staan vir die hele 3 jaar as Vedanta jou nou sponsorship op die apprenticeship program, daar staan Vedanta vir die hele 3 jaar vir jou program. Maar as jy as private kom, moet jy self staan vir jou kursusse. Soos ek voorheen genoem het dat die payment gewys is 'n deposit toe, jou maandelikse paymente en dan is daar 'n once-off van die programme is 'n pryse. As jy once-off gaan, praat ek van as die kursus miskien nou 50 000 is, dan kry jy afslag miskien tot op 40,000. U kan my kontak op deur my flyers of u kan dan nou selfs by die training center 'n draai gaan maak om dan nou meer uit te vind rondom die programme wat ons aanbied. Vereistes is matriek en dan kyk ons nou na wiskunde. Ja, dis ons vereistes. Die program hardloop nou al meer as 2 jaar en ons het nou meer as 80, 82 mense wat ons nou reeds het wat die apprenticeship programme nou deel uit van maak. Aan die ouens wat buite is, 'n ou moet kyk na jou sukses. Geletterdheid is al wat vandag saak maak in vandag se lewe. Sonder geletterdheid sal jy nêrens kom nie. En waar jy gaan, soek hulle kwalifikasies so en ek dink Africa Skills is die beste nou. U kan kom inloer om dan nou voldoen dan nou op die volgende kwalifikasies om u kwalifikasies te verbeter.